Julle, hierdie is net 'n klein greepie uit wat die Here kan doen. Ons het nie eers uitgekom by spesifieke goed in Doxa Kids of Fusion of Cherish. Soveel van die goed waarvan daar getuig kan word, en dis eintlik die doel van 'n oggend soos vandag. Dis eintlik om te sê daar is soveel stories. Daar is soveel getuienisse van wat die Here wil doen. Ons gaan net nou hier om die nagmaaltafel bymekaar kom en vir vanoggend noem ons dit die tafel van danksegging. Dis die tafel waar ons vir die Here gaan dankie sê vir sy liggaam wat gebreek is, vir sy bloed wat gevloei het vir ons, vir die vergifnis van ons sondes, dat Jesus Christus gekom het en ons versoen het met die Vader. Ons gaan dit net nou doen. Ek wil vir jou lees uit Efesiërs 2, want hoekom doen ons dit alles? Wat is die rede vir ons dankbaarheid? Ja, ons vier dit. Ons het allerlei statistieke van soveel mense het dit bygewoon en soveel is gedoop en is vir ons baie belangrik. Maar op die ou end is daar een ding wat vir ons die belangrikste is. En dis die hoeksteen, Jesus Christus. Dit gaan alles oor hom. Dit gaan oor Jesus.